nie julle ouens. Ons weet nie waarmee ons te doen het nie. As ons weet waarmee ons te doen het, ou broer, sê jy van die môre tot die aand, my ma het altyd met 'n natvader geslaan. Ek het hom gehaat. Want sy het my altyd bekruip, of op 'n wy gevang. Al was dit 'n halfuur terug wat ek droog gemaak het. Sal sy my bære. Hy sit hom in die bank. As ek op my hoek kom my natvader. Wie dat jy ook soms so begelaat? Ek het vroeg gehartslaan hy ding. Ek was kopskie, man. Ek het op my hoek geloop met dak en duif. Daai vader. Dis wat ek met my gedoen het. Sy het eintlik 'n vrees by my kom sit. Moet jy die goed. Maar nie verstaan, maar dis wat hy met jou en my doen. Hy maak jou en my kopskie, ons loop net in dak en duif. En intussentyd het ons al die autoriteit soos ons vanmôre gehoor het in Markus 16. Al die autoriteit om duiwels uit te dryf en om te weerstaan. Al hierdie goed het ek en jy. Maar hy haal jou oë so vinnig van dit af en hy sit dit op iets anders en ek en jy is verloorders. Ok, so die wêreldheerser het teen die boodskap geskop wat uiteindelik by Daniël ons uitkom. Die invloed van die wêreldheerser, sowel as die owerhede magte, kan gesien word in die verskillende temperature en kulture in Europa se volke en nasies. Dis dan maar. Right, ons kyk na Satan. Satan, Griekse woord Satanus. Een wat teenstaan, vyand. Dis die beginselnaam van die duiwel. Satan is die aanklaer van die broeders aan God en ook van God by mense. Hy kla op jou. Hy sal by jou en my kom sê, jy noem jouself 'n kind van die Here en kyk net wat laat hy toe om oor jou lewe te kom. Is dit die moeite werd om hom te aanbid? En net so gaan hy dadelik na God toe en hy sê, kyk wat doen hy nou weer. Jy nou gesien wat hy nou weer aangevang. Jy hoor wat sê hy nou vir daai ene? Hy kan ons nou nie wegkom met dit nie. Hy moet gestraf word. Dis die aanklaer. Dan kom Christus in. Dan sê hy, stop die lorry, ek is die advokaat. Kos jou nie R8.000 'n dag, dank God, om hom in die hof te kry nie. Dis gratis en verniet. Jy moet net jou oor toe maak en bid. Halleluja. En dan doen die Here dit. Ja. Ok. Sy aanslag teenoor die mensdom is om mense te kry om te sondig en daardeur die oordeele van God te probeer losmaak oor die mensdom. Ons oorlogvoering is suksesvol teen Satan wanneer ons skoon en rein bly. Anders kan jy nie wen nie. Daar's nie 'n manier nie. Ek het niks teen hom verrig nie. Skoon en rein bly. En die oordeele teen die duiwel, as ek en jy skoon en rein bly, dan kom daar oordeele oor Satan. Het jy dit geweet? Ek kan hom gaan verklaar as ek skoon en rein is. Sê, Here, kyk wat het hy nou weer gedoen met my. Kyk hier die planne wat hy nou weer met my gehad het. Kan jy verstaan? Net soos wat hy jou aankla, kan jy hom aankla. Het jy hom al aangekla? Het jy al? Nee. Hy sal nooit vir jou vertel, jy kan hom aankla nie. Want dat hy moeilikheid. Ek kla hom aan van die môre tot die aand. So een van die bedieninge van die Heilige Gees is om God se oordeele los te maak teenoor die duiwel. Dis een van die bedieninge van die Heilige Gees. Kan jy glo? Dis wonderlik hierdie goed, né? Johannes 16:11. En van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel het. Dis die werk van die Heilige Gees. En van oordeel. So hy kan 'n oordeel oor Satan bring. Deur jou en my. Satan is die hoogste oord van leuns, sowel as dade van geweld. Hy sit agter leuns en geweld. Kyk hier. Jesus het van Satan gesê dat hy 'n dief was wat net gekom het om te steel, te slag en dood te maak. Johannes 10:10 gaan lees dit by die huis. Satan is die versoeker, hy is ook die aanklaer van die broeders. Die skrif noem hom ook die prins van hierdie wêreld en die god van hierdie eeu. Nou wil ek dit sê. Ek glo nie, dis ek, Japie, wat so sê vanaand. Ek glo nie dat Satan homself aan elke ou openbaar en met hom moeilikheid kom soek nie. Ek glo Satan vat net die elite van die gelowiges. En hy is net met daai ouens besig. Petrus
Jesus se, wie kan ek nog gebruik as 'n voorbeeld? Moses se, en jy verstaan, dis net daai ouens wat Satan self met hulle stop. Die res stuur hy sy demone. En hy gebruik sy owerhede en sy magte om dit te doen. Maar hy self, by elke een van jou en my gaan, die duiwel is alweer besig met my. Nee, hy is glad nie besig met jou nie. Hy sal net met jou besig wees as jy 'n geheiligde lewe. Glo my, 'n reine heilige lewe, ou broer, hy haat jou vir dit. En hy sal alles in sy vermoë doen om jou te kry om te sondig. En hy weet sy demone kan dit nie regkry nie. Maar hy self, hy moet nie hom onderskat. Skrifgewys was Satan, baie belangrik, bestraf, nooit uitgedryf. Jy moet die gesagsorde reg verstaan. Satan bestraf, Christus het hom bestraf. Die engel Michael het hom in Judas, die boek Judas, bestraf. Maar hom nie uitdryf nie. Hy is die hoof van al hierdie slegte goed wat daar is. Hy is die prins van hierdie wêreld. Ok, so. Hy kan ook nooit uitgedryf word, want dit is nie hy wat in jou en my ingaan nie. Dit is sy onrein geeste wat vir hom werk, wat in jou en my gaan, wat uitgedryf word. Wat grondgebied by jou en my kry. Right. Die kerk kan net suksesvol oorlog voer teen Satan, eerste gehoorsaamheid, bo aan die lys, aan God, om lewe te spreek. Belangrik, en die lewe spreek nie die moeilikheid. Die mag van die dood lê in die tong. Ok, spreek lewe, moenie dood spreek nie. Vas te hou aan die woord van God en die krag van Christus se offer, bloedoffer, te ken en te erken. En dan laastens, gekruisigde lewe te lewe. Openbaring 12, vers 10 tot 12. Dis daai stuk oor die woord van julle getuienis en die bloed van die lam sal julle die vyand kan oorwin en verslaan. Ok, so ons moet getuig. Waarom steel jy jou getuienis? Jou maagkrampe en sulke dinge in die kerk, dat jy nie wil opstaan nie, te bang om op te staan om te getuig. En jy verstaan wat ek probeer sê? Ok, dis hy man, bestraf hom, ja hom sommer weg, sê, ek en jy moet vir hulle bid. Die woord van die Here sê so, daar word verwag van jou en my om vir die joentjies te bid. Verstaan nie? En nou kom hierdie ou, want kyk, ons het hom geïdentifiseer. Hy is die dier van hierdie tyd. Amen. Ons het ons uitgeklee. Ons weet ons wie hy is. Ek wil nie nog al sy goed nog weer sê nie. Wanneer ons van Jezebel praat, identifiseer ons die oorsprong in ons gemeenskap. Bly by my. Van wellustigheid, onbeteelde heksery en haat vir alle manlike autoriteit. Dis Jezebel. Dit is goed. Jy moet baie mooi luister. Baie mooi luister. Daar's baie vrouens wat met hierdie probleem sit in huise. Maar daar's baie mans wat hierdie selfde gees by hulle het. Ok, so onthou, hy is nie geslagsgebonde nie. Al is sy naam Jezebel en dit klink soos 'n vrou, hy gebruik al twee partye. Hy verkies vrouens. En nou vir jy sê hoekom. Right, so, dis drie goed. Die wellustigheid, so met ander woorde, hy werk met alles wat met wellus, seks en al daai goeders te doen het. Dis Jezebel. Eerste ding, onbeteelde heksery. Heksery, waar kom het vandaan? Rebellie. En dan die derde ding, 'n haat vir alle manlike autoriteit. En nou gaan ons kyk, want party vrouens het 'n haat teen manlike autoriteit gekry toe hulle klein was en gemolesteer was. En dit het al die jare omgesit in bitterheid. As jy 'n vrou kry met bitterheid, kan jy weet sy het die gees van Jezebel in haar. Maar gaan nie nou nie, ons gaan nou daaroor praat. Ek sê dit maar net vooruit, dat jy net kan sien. Right, kom ons gaan kyk. Die eerste keer wat Jezebel genoem word in die Bybel word gesien in die rebellerende, manipulerende vrou van Agab. Jezebel in 1 Konings. Kan ons van haar lees.
Nou vir die skrifgie 1 Konings 19, 14 tot 18. Kan jy toe blaai, sal gou daar lees. Dit was in werklikheid hierdie gees wat deur koningin Jezebel gewerk het, wat miljoene Israeliete veroorsaak het uit die miljoene van die noordelike 10 stamme om te buig voor Baal. Kyk wat doen sy. Te buig voor Baal, behalwe vir 7000 getroue siele. Onder hierdie gees se kontrole het hierdie mense die verbond wat hulle deur Abraham met God gehad het, verlaat. En hulle het langs die altaar van God in die tempel 'n altaar vir Baal en ander gode opgerig. En dit was alles Jezebel se gees wat in daai kerk ingekom het, wat al hierdie goed veroorsaak het. Jezebel is in die orde van die dag vandag. Sy is die gees wat die blou bulle, die mense laat buig voor die blou bulle, want dis deel van Baal. Dis Jezebel. Dan sit hy Saterdagmiddag en skree daar van Noord-Transvaal, Sondagmôre kom sit hy en slaap in die kerk, morsdood, moeg. Ekskuus, morsdood, daar is nie so woord nie. Morsdood in die gees. Morsdood, moeg in die kerk, kom sit hy. Verstaan jy wat ek vir u sê? Dan wil hy nie sy mond oopmaak vir die Here en sy koninkryk, want hy het alles uitgeskree gister, verbaal. Dis Jezebel. Ons gaan so stadig aan net openbaar, dat jy kan sien wie sy is, want baie van ons sukkel met haar. Ok, kom ons gaan verder. So, hierdie gees se kontrole, die verbond, heilige altare vernietig en die profete doodgemaak, sy haatprofete. 1 Konings 19, vers 14 tot 18. Ons lees en hy antwoord, ek het baie geywer vir die Here, die God van die leerskare, want die kinders van Israel het die verbond verlaat, die altare afgebreek, die profete met die swaard gedood, sodat ek alleen oorgebly het. En hulle soek my lewe om dit weg te neem. Maar die Here sê vir hom, gaan terug op jou pad na die woestyn van Damaskus, en gaan heen en salf Hazael as koning oor Aram, en Jehu, die seun van Nimsi, moet jy salf as koning oor Israel, en Elisa, die seun van Safat, uit Abel Mehola, moet jy salf as profeet in jou plek, en die een wat van die swaard van Hazael vryraak, hom sal Jehu doodmaak, en wat van die swaard van Jehu vryraak, hom sal Elisa doodmaak. Maar ek sal 7000 in Israel laat oorbly, al die knieë wat nie voor Baal gekniel, en elke mond wat hom nie gesoen het nie, tot daar. Dink bietjie daaraan. Ok, hierdie een gees was amper heeltemal verantwoordelik om 'n hele nasie te besoedel, en dit is weer eens hierdie owerheid vandag wat op volle krag gekom het teen die hele Suid-Afrika, en ek glo ook die res van die wêreld se kerk, Christus se liggaam. Christus se liggaam. Jezebel is heeltemal onafhanklik. Sy soek iemand oor haar nie. Sy sal net submit as sy iets uit die deal uit kan kry. Engelse woord het ek nou mooi gebruik. So sy sal net onderdanig word as sy iets kan, hoe die oukies gesê nie, en toe ek 'n kind was het hulle gesê, net as hy kan skor. Ja. Verstaan nie? Dis sy. As sy nie iets kan kry nie, sal sy nie submit nie. Sy sal nie onderdanig wees. Of so wil sy wees en vreeslik ambisieus om kontrole te wil neem. Dis belangrik om te weet dat die naam Jezebel beteken dat sy nie wil saamleef met enige iemand. As sy hom nie kan beheer nie, dan wil sy nie by hom wees nie. Dan wil sy al goed vat en baie. Ja, vrouens hoor dat hulle goed wil vat en baie. Want hulle kan nie beheer uitoefen nie. Dis sy. Sy. Solank jy los dat sy beheer uitoefen, sal sy bly. Ons begin haar herken, nee. Prys die Here. Dis belangrik. Ok, sy sal niemand by iemand bly. Wanneer dit lyk of sy onder gesag wil staan, is dit net om nog meer mag te bekom. Maak sy of sy onder gesag staan. Net om nog 'n groter vatplek te kry. Right.
maar in haar hart buig sy of staan sy onder niemand nie. Jy moet in gedagte hou dat die gees Jezebel geproduseer het lang voordat sy naam of haar naam gebore is. Alhoewel ons na Jezebel verwys as sy is hierdie gees geslagsloos. Alhoewel dit belangrik is om kennis te neem dat terwyl baie mans in leierskap die hoofteiken is vir die meeste owerhede, is die gees Jezebel meer aangetrokke tot die vroulike siel om te kan manipuleer sonder om geweld te gebruik. Sy is baie slim. Sy slaan nie eens 'n hou nie. Maar sy vat die kontrole. Sy kontroleer. Kyk maar uit vir Jezebel, wat vroue teiken, wat bitterheid het teenoor mans. Of dit nou deur verwaarlosing, party mans gaan so in die drink, dat hulle huisgesin verwaarloos, dat hulle huise verwaarloos. En dit bring Jezebel se gees na vore. Stil, ons gaan 'n bietjie dieper. Of die misbruik, hierdie ou sy regte misbruik as priester van die huis. Dan sal sy opstaan en sê, nou is dit genoeg. Tot hier toe. Ok, van sy autoriteit, hierdie gees werk deur vroue wat onveilig voel, of jaloers is, of leeg is, ek weet nie anders hoe om te stel nie. 'n begeerte het om ander te beheer. Jezebel is agter die vrou wat haar man openlik verneder met haar tong, en om daarna beheer deur sy vrees om openlik in die publiek verneder te word. Baie gevaarlike gees hierdie, hoor. Regtig, ek was al by waar 'n vrou vir haar man gesê het, hy maak net 'n grapjie en hy wil met die kinders speel. Toe sê sy, wat gaan nou alweer met jou aan? Sit tog net stil. Nou, dan sit hy maar soos 'n hondjie in die hoek op sy stoel. Jezebel word ook toegelaat in vrouens se lewens. Wanneer daar iets met hulle gebeur het, wat hulle seer gekry het, of in 'n verhouding, of wat ook al, dan word Jezebel dadelik toegelaat. Want Jezebel kom voor dat hy haar beskerming gaan gee, as daar weer so iets teenoor haar gaan gebeur. Verstaan nie? En dan, Engelse woord cultivate. Cultiveer, Afrikaans. Ok, dat sê nou nie regtig wat ek wil sê nie. Grondbewerk, so iets net. Dan cultiveer sy hom hier binne in haar. En hy word al sterker en sterker en sterker en sterker. Hy word so sterk dat die stemmetjies in haar kop word. Wat net daar praat. Jy al mense gekry. Wat soms so in jou geselskap sit, dan praat hy met jou, sê, luister maar, ek is nou besig. Sê my broer, pa, wie sien jy wat ek is? Pa was aan hier by my, by 3 gaan. Hy het hulle name, Stefan, Adriaan, en die ander ene was, ek weet nie wat was haar naam nie, maar dit was 2 mannelike figure en 'n vrou, wat gesit en praat het in die geselskap. Verstaan, hy praat soms so, net dan. Hy praat met jou nog, en dan sê, man, bly stil, jy weet nie waarvan jy praat nie. En dan gaan hy en sê, Adriaan, ek het jou ons nog gesê om stil bly. Ag, so gaan hy aan met jou. Jy kan nie glo nie. Maar die ene, die gees, het hom gevang met 'n komputer. Hy bly naby. Gees het hom gevang met die komputer, want hulle speel 24 hours. 24/7, sit hulle met daai ding. En sy kyk met hulle reg in lint, reg oor die wêreld. Dis so dat jy daai ou moet beskerm, dit word dan so lewensbelangrike geheim dat as jy daai ou toelaat dat hy doodgeskiet word, dan sit omtrent soos 'n regte ou wat geskiet is. So diep trek hy ding jou in, dat hy ons nagte deursit. Hy verloor sy werk alles, maar hy wil nie, hy mag hom so vas. En so het by my gekom. Verlede jaar ergens, begin van verlede jaar, dat hy by my sit. Dat ek sê, ou broer, jy het 'n gees by jou. Ons moet hierdie ding uit jou uitkry. Maar hy sê, ek moet gaan. Hy roep my, ek moet gaan. Jy gaan nergens, ek het die deur gesluit. Wat gaan is hy bly. Ja, nee, ek kan nie vertel, baie spreekies. Hierdie goed is 'n werklikheid. Terwyl sy elke moontlike manier gebruik, wat kenbaar in die hel is, deur seksuele perversiteit, kontrole is wat sy soek terwyl sy alle moontlike mag
deur seksuele hartstog te gebruik om mans in haar besit te kan kry. Dis waar sy uiteindelik by uitkom. Vir 'n vrou onder die invloed van Jezebel, om 'n man te oorwin, het sy nie nodig om fisies kontak met hom te hê nie. Net 'n verleidelike kyk sal hom gevang neem. Hoe sê die Engelse woord? And then he's hooked. Net deur 'n kyk, soveel krag en mag het daai ding. Dis 'n ernstige goed hierdie wat ek oor praat, julle ouens. Dis baie ernstige goed hierdie. Hier's ouens wat met die probleme sit. God het die woord aan my bevestig, net voor ek in die kerk kom sê ek, Here, hierdie is 'n kwaai ding om oor te praat. Hy rebelleer. Hy spring sommer op en wys vinger vir jou in die kerk. Dis God. Solank ons in die waarheid staan. Hy sê sedert die vroeë era van die vroeë profete, veral met die aanbreek van die elektroniese eeu, het die aanslag al erger geword. Oor die kerk en oor almal oor hierdie aarde. En ek wil vanaand vir u sê, die demone het nog nooit meer geword nie, want hulle kan nie verwagte draak en kleintjies produseer nie. Die demone van die eerste eeu is nog steeds dieselfde demone van hierdie eeu 20.000 jaar later, of 20 eeue later. Sien by my, is nog steeds dieselfde. Hulle het nie meer geword nie. Nou sal jy dink, okay, daai tyd was die populasie miskien 2 miljoen mense. Maar in hierdie honderde jare wat verby is, het die populasie verander na 8 of 9 biljoen mense. Maar die demone is nog dieselfde hoeveelheid. Nou sal 'n mens dink, wel, dis die demone wat my gaan pla nie, dis te veel mense nou. Nou wil ek vir u sê, hierdie ouens het hulle huiswerk gedoen. Hulle het 'n netwerk wat hulle gespan het. 'n netwerk wat hulle die TV nou gebruik. Hy hoef nie eers 'n tree te loop nie. Hy sit lekker in die stoel. Al wat hy doen, hy is vir die SAIK se ou wat die programme uitwerk en hy manipuleer hom. En daai ou manipuleer die hele wêreld. So dis vir hulle nou makliker as wat dit was in die eerste eeu. Want daai tyd was daar nie TV en goed nie. Hulle moes fisies by elke ou wees. En jy verstaan wat ek vir julle sê vandag. Julle ouens. Dis kwaai goed hierdie. So, die media het eintlik vir hulle iets baie groots kom doen. Die media het hulle werk baie ligter kom maak. Ons moet eintlik, okay, dit het ek nou klaar gesê. Openbaring 12 vers 15. Moet jy gaan lees. Ons het dit nou die dag behandel. Satan het 'n rivier agter die vrou aangestuur. Onthou jy dit? Wat was die rivier? Rivier van verleiding om die kerk in te sluk. Hierdie rivier was die media, boeke, video's, al hierdie goed om die kerk te verlei in hierdie dae waarin ons nou is. Elke rak boek, ek stap nou die dag hier by my wil hulle so 'n lang tafel daar. My broer van die een kant van die tafel tot by die ander kant van die tafel uit is dit How to Become a Millionaire. Dis die favourite boeke wat almal nou lees. En weet jy wie se skrywer? Nog hulle geestelike ou. Want dis 'n geestelike tafel veronderstel om te wees. In ons dag en tyd bestaan daar 'n vloed van woorde, sienbare beelde of videomateriaal kom uit die mond van Satan. Want die rivier het Satan se mond uitgekom. Okay, dit staan in Openbaring 12 vers 15. Ons gemeenskap deur tegnologiese vooruitgang het sonde van die gedagte en harte baie meer toeganklik gemaak, meer as ooit van tevore. Die vleeslike gedagte wat oop en ontvanklik is vir hierdie sataniese vloed en vuilheid en rebellie word gebruik om 'n baie kragtige vesting daar te stel. In ons vol informasie gevulde oosterse wêreld. Jy weet, ons is besig om oosters te raak, reg oor die wêreld. Die kerk het nou 'n raamwerk, 'n oosterse raamwerk, waar hulle ons godsdiens vat en daar binne insit, maar nou kry almal een God. En dis wat Obama gesê, eintlik deur die moslims hande te vat en te sê, wie wat, hierdie ouens se God is al die tyd ook dieselfde God as wat ons het.
maar hulle vergeet Jesus Christus wat tussen hulle is. Kan jy verstaan? Dis hoekom hulle hom uithaal en al die Bybels uit en al die boeke uit en al hierdie goed is hulle besig om hom en sy bloed uithaal en die kruis uithaal. En ek wil sê oor 50 jaar as dit so lank gaan wees, gaan jy nie meer 'n boek kry wat Jesus se naam in is behalwe die goed wat ek en jy nou in ons hande het nie. Goed gaan alles vervang word en verdraai word. En die mens gaan so gemanipuleer word. Onthou jy hoe was ons gemanipuleer voor die eleksie van 95 of 94? Onthou jy, daar was skielik vreeslik baie kleur op die TV. Onthou jy dit? Programme oor Khoisas en Zulus en alles is ewe skielik aangebied 'n jaar voor die eleksie al. Sodat ek en jy gebreinspoel kan word by die tyd waar die eleksie kom, want hulle het geweet, dis wat gaan gebeur. Sodat ek en jy nie 'n bohaai moet opskop nie. Het ons 'n bohaai opgeskop? Nee. Ons het dit aanvaar. Dis presies wat hulle met die media met jou en my doen. En dis wat hulle nou mee besig is. Jezebel is reg oor die wêreld besig om die hele kerk van God te verlei. En ons aanvaar. En een van die dae gaan ons glo, maar nou al jy weet, ek wonder, was Jesus op die kruis nou 'n veeverhaal? Want wie wat al die ander ons sien nie soos ek dit sien nie. Dis waar hulle jou uiteindelik gaan bring. Hulle gaan so skuldgevoel, want dis Jezebel se gees. Sy bring so skuldgevoel by jou en my dat ons stil bly. En dink, Here, maar ek is die enigste wat verkeerd is. Nee, verkeerd is. Hulle is almal reg, want hulle glo net in een God. Dis nie ek wat nog in Christus glo. Daar's moet iets fout wees by my en dan gaan hulle ook vir jou vertel. Sielkundig, jy het 'n sielkundige probleem. Jy glo in iets wat daar nie is nie. En dis wat hulle met jou en my doen stelselmatig. Hulle vermoor Jesus hier binne in ons stelselmatig deur media en TV's. Kan jy verstaan? Okay. Prys God. Efesiërs 2 vers 2 sê dat Satan nog altyd die prins van die lig was, maar ons moet besef dat die krag van die lig nie net wind is nie. In ons wêreld sluit dit ook die radiogolwe, televisiegolwe. Daarom moet ons onderskei presies waar die sataniese ingange in ons eie lewe is en hulle afsny en blokkeer dat hulle nie meer daar kan inkom nie. Ek is Sondagmôre in die diens. Prys God, dit is so lekker diens gewees en ek gaan huis toe en ek is vol blydskap en hier kom die kind by my en sê, ag, Daddy, come let's watch this movie. You never sit with us. Jy spandeer nooit tyd met ons nie. Hoor nou, ek vertel jy nou 'n verhaaltjie. Spandeer nooit tyd met ons nie. Is dit nie tyd nie? Sit net 'n bietjie by ons. Geniet dit ook saam met ons. En daar kyk jy die movie en Jezebel kry haar voetjie net daar. Kan jy verstaan? Môre kan jy nie wag om saam met die kinders 'n movie te kyk nie, want jy het al gister toegelaat. Sy staanplek in jou lewe gekry. En oormôre is jy die een wat sê, "Hey, you guys, come, let's watch a movie." Dis Jezebel. Julle ouens, pas op vir hierdie gees. Die ou mense, dan God, hulle het nooit TV's gehad. Wie ek in die huis groot geword. Ou broer, as jy 'n storieboek in die huis inbring, jy moet verder maak. Wat jy gevang word, ek het met my bed weggesteek. Onder my matras. Dan is dit maar net die Kaapse verhaaltjies gewees van Elmar Steyn en daai ouens. Wie lees dit nog? Maar kan jy verstaan wat ek probeer sê? Dit is onskuldige boeke. Ou broer, daai goed was Jezebel as vir jou vertel. Van kleins af. Die draadloos is net aangesit wanneer die nuus opkom. Of vanaand wanneer hulle onthou jy die oordenking gehad het. 6:15 of ek kan dit nie meer mooi onthou nie. As van as Roudendag opkom, is daai ding afgesit. Want daai grappies wat hy vertel, dit hoort nie by die kind van die Here. My broers, waar is ons nou? Dit was daai tyd. Waar is ons nou? Wat laat ons nou aan toe?
Kameel het sy neus ingekry. Ek en jy sit in die storm, ons weet nie eers nie. Ons oor so toegewaai, ons kom nie eens agter wat die rondom ons aangaan nie. Nou die Here. So ons met al die ingange gaan uitsoek. Sê net hierdie stukkie, dat ons klaar. Openbaring 2 vers 23 sê dat God die een is wat die harte en gedagtes ondersoek. Want dit is in ons innerlike deel van ons sielslewe waar Jezebel toegelaat word. Dis ook hier waar die verdraagsaamheid vir hierdie gees moet eindig. Ons verdraag. In die tussentyd het ons klaarmaak met dat. Ok, ons gaan Sondagmôre praat. Maak vry die gevangenes. Ons gaan daar begin. Ek het vir u baie goed oor hierdie gees en ons moet hierdie gees in diepte identifiseer, julle ouens, want ek en jy het 'n probleem met daar. Of met hom. Ons het 'n probleem. Jy gaan, soos wat ons dit gaan oopmaak, gaan jy nog meer goed ontdek. Vermaaklikheidsindustrie, modewêreld. Dis alles Jezebel. Wat in die kerk ingekom het. Die enigste manier om hierdie gees uit te kleer, enigste manier, is deur nederigheid. Niks om myself te dink nie. God bo alles. Dis die enigste manier. Sy haat jou as jy nederig is. Sy haat jou. Sy wil jou doodmaak. Sy sal enigiets doen om jou te kry en jou net so bietjie op te lig. Sy sal enigiets doen. Sy sal as jy hier voorkom staan en getuig, en jy het nou klaar getuig, en jy is 'n nederige ouetjie. My broer, 4-5 van hulle wag hier buite die kerk vir jou. Sê, my broer, dit was daarom 'n mooi getuienis daai gewees. Kom die volgende ene. Bietjie groter, bietjie groot. Ekskuus, ek wys die verkeerde plek. Verstaan jy wat ek vir u probeer oorgee vanaand? Dis hoe sy werk. Sy infiltreer oralste. Sy haat bekering. Sy haat bekering. Glo my, dis die ding wat sy die meeste haat. Wanneer 'n ou vorentoe kom en sê, ek het die gees van hoogmoed by my. Here, help my asseblief. Hou broer, sy stoei jou van daai sitplek af hiernatoe. Hou sy jou vas. Sy doen alles. Sy vertel jou, sy beloof jou. Sy doen alles. Jy moet net nie voorkom nie. En ek erken nie. So ons aan hierdie goed gaan ons mooi deurwerk en uitkyk. Want deur dit gaan ons ander goed in ons lewe agterkom wat ek en jy nie eens van weet nie. Wie het iets agtergekom vanaand? Amen. Kan jy verstaan wat ek probeer sê? Ons moet hierdie goed leer, julle ons. Julle is die predikers van môre. As julle nie hierdie goed leer in diepte nie, julle gaan met al hierdie goed te doen kry. Verstaan nie? Ok. So moet nou nie net sê, ja pastor, dit was nou nice geweest. Huis toe gaan, doen nou niks oor dit wat jy nou vanaand gehoor het nie. Jy moet gaan, en jy moet dit gaan navors, en jy moet gaan kyk, en jy moet dit gaan deurbid, en bepeins voor die Here, want God wil jou dalk gebruik, om voor Jezebel te staan, en haar uit te drywe. Hoor jy wat ek vir die sê vanaand? Jy kan dit net doen, as jy 'n geheiligde, rein lewe, want as jy dit nie lewe nie, gaan sy jou uithaal. Die oomblik wanneer jy dink jy haal haar uit, gaan sy dadelik jou sondes voor jou bring en vir jou sê, maar wat van daai oproep, wat van daai SMS wat jy gestuur het, wat van daai, sy gaan dit voor almal sê, want dit is wat sy doen, dis haar gees. So, sy is nie 'n katjie om sonder handskoentjies aan te pak nie. En ek wil vanaand vir u sê, sonder Christus het jy nie 'n kans teen haar. Nie 'n kans nie. Is Christus in jou wat al daai goed gaan doen. Daarom is dit belangrik dat ek en jy 'n rein en geheiligde lewe leef. Sy's baie skelm hierdie ouetjie. Hoor, sy sit in die kerk en sy kyk ouens deur. Wie sy in haar mag kan kry. Hy sit in die kerk en hy kyk die kerk deur wie hy in sy mag kan kry. Glo my. En hy opereer van die pastoor af reg deur. Hy target leierskap. Hier's môre se predikers, hier's môre se leiers. Hy target jou en my. Want dis waar hy wil regeer. Hy wil, weet jy wat soek hy die meeste? 'n ou wat die musiek lei. Broer,
vir daai man. Glo my. Ou wat bid, jy sal nie lang bid as Jezebel in die ronde daar rondom jou, as jy nie sterk staan in die Here nie, sy haal jou nou uit. Want gebed maak 'n hande los van 'n siel af. En nou bid ons nie, sy het 'n hande op elke siel, sy het 'n hande op ons medebroers en susters, gelowiges, het sy haar hande op hierdie oomblik. Net jou en my gebed kan haar hande losmaak van my boetie en my sussie af, en van die pastoor af. Hoor jy wat ek vanaand vir julle sê? Julle ouens, jy moenie hierdie ding mis nie. Regtig. As ons klaar is met hom, vat ons die gees van die anti-kris aan, want hy sit ook in die kerk. Ok, ons moet die geeste openbaar. Dit is die laaste dae. Soos nie hierdie goed nie, weet jy, wat is die ergste as jy op jou sterfbed lê en die Here het vertoef om te kom en ewe skielik kom jy agter maar jy het hierdie probleem by jou. John Knox lê op sy sterfbed. O broer, hy was 'n man wat vir God gewerk het. Sy hele lewe, hy het in die bosse geslaap. Hy het die wêreld in die brand gepreek, siele gewen. As hy dit gevat het die hemel gemis. Hy skryf in sy boek, dis die laaste geveg wat hy op hierdie aarde gehad het en die grootste geveg van sy hele lewe om haar daar te oorwin en te verslaan. Dat dit nie deur hom is in sy werke wat hy hemel toe moet gaan. Hy het dit elke dag gepreek. En sy het hom gebere vir die laaste oomblik voor hy sy asem uitblaas. Toe kruis hom. Sy kom staan. Maar die vanaand wat ek vir u sê, hy kom staan by jou bed, ek kan nie baie goed vertel. Hy staan voor jou bed. En dan sal hy jou dreig, sê hy sê vir jou, en jou gemeente, maak ek dood. Môre vroeg lei die telefoon, wie, hy sit so vrees by jou. Elke keer as die telefoon lei, dan dink jy, hy laat jou dadelik dink, iemand is nou in 'n ongeluk dood. Nie om daar nie onderskat nie, of hom nie. Waarom moet jy dit leer? Glo my, hy gaan sorg dat jy nie volgende Sondag in die kerk is nie. Jy sal moet veg die hele week om Sondagmôre hier te kan wees. Glo my, jy sal moet veg om hier te kan wees. En om nooit geveg het, jy gaan nie nou moet veg. Wie wil alles hoor rondom maak? Amen. Maak jou reg vir 'n geveg. Amen.